Die prentjie wat Jesus hier skets van 'n graankorrel wat sterf, is 'n fascinerende analogie van ons onderwerping aan die wil van God. Ten eerste is daar die feit dat die saadkorrel val. Die saadjie wat uit die koringaar val, het geen beheer oor hoe of waar dit op die grond land nie. Dit het geen beheer oor die grond wat dit al kante omring en daar hou nie. Dan ten tweede is daar die wag gedeelte. Terwyl die koringkorrel in die grond lê, weet dit nie wat die toekoms gaan bring nie. Die saadjie het geen verbeelding om dit mee uit te werk nie, want dit is bloot 'n graankorrel. Ten derde is daar die doodgaan gedeelte. Die gemaklike lewe van die saadjie moet tot 'n einde kom. Anders kan dit gewis nie 'n koringplant word nie. So moet die graankorrel dan sterwe. Met ander woorde, dit wat hy voorheen was, moet prysgegee word, sodat dit van saadjie tot saadgewende plant getransformeer kan word. Ons weet dat God se wil die beste vir ons is. Waarom sukkel 'n mens dan so om dit te aanvaar? Watter voorbeeld van onderwerping aan God het Jesus ons nagelaat? Hoe kan die analogie van die koringkorrel op jou lewe toegepas word? Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 17 September.